ever sing. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Oh, we live for you. Holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. Worthy of every song we could ever sing. Worthy of all the praise we could ever bring. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Oh, we live for you. Jesus, the name above every other name. Jesus, the only one who could ever save. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Oh, we live for you. Holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder and show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. I will build my life upon your love. It is a firm foundation, and I will put my trust in you alone, and I will not be shaken, and I will build my life upon your love. It is a firm foundation, and I will put my trust in you alone, and I will not be shaken. Holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. Baie dankie, liewe vriende, jy kan hier sit plek neem. Ons jong mense kan uitgaan vir Rassie daarvoor ontmoet. Baie dankie Lindy en die band. Julle het nogal vanoggend gesing soos ek julle lanklaas hoor sing het. Ek weet nie of dit iets met die atmosfeer te doen het, die koue, maar het mooi geklink het. Julle het gehoor. Dis great. Baie dankie. Julle bly net hier vir my, né? Vriende, ek is baie opgewonde om vandag se woord te bring en natuurlik lyk ek soveel beter vandag want ek is omring deur al hierdie pragtige sonneblomme. Dis daarom af my so mooi. In elkeen se storie glo ek is 'n bietjie anders. 'n Party van hulle het ek goed gevolg en hulle het my goed op hoogte gehou van hoe hulle sukkel. Vir party was dit 'n saak van geloof en party was dit 'n saak van baie groot geloof en baie hoop. As jy nou lag dan is joune seker groter as hierdie een, né? En
daai tannie wat ons toe gister besoek het, sy het ook mooies gehad. Nee, maar ek sê vir elkeen baie dankie wat deelgeneem het. Ek dink dit sê iets van die hart van ons gemeente. En of jy nou gesukkel het en of dit jou grootste struggle was en of die voeltjies alles opgeëet het en die honde dit uitgekrap het. Hier is 'n pragtige hart. Ek dink hulle verdien 'n handeklap van almal wat dit reg gekry het, né? Baie mooi. En daar's een storie wat ek by almal gehoor het, jong, daai grond moet reg wees. Sê weer? Die slakke was ook, maar jy moet die slakke uithaal soos die duiwel. Maar almal sê die grond moet reg wees. En die grond, as die grond reg is, jy kan 'n sonneblom enige plek in goeie grond plant. En dan gaan hy groei en dan gaan daar iets met daai sonneblom gebeur. Hy gaan draai na die son. So ons kan in goeie grond geplant wees en ons boodskap oor sonneblom het gegaan oor ons visie Sondag van ons is geplant in goeie grond en dan moet ons al die wysheid van Johannes vat wat Johannes gesê het, daar's hy, volg hom, kry jou oog op Jesus. Elke sonneblom in hierdie lewe of hy nou in pots geplant is of hier in die Kaap, hy draai sy kop na die son. Na die son van geregtigheid. En mag ons lewe, mag alles wat ons doen so gefokus wees. Turn your eyes upon Jesus. Hou die oë gefestig op Jesus. Dan skyn die son van geregtigheid en sy heerlikheid alles oor ons. Ja, dankie Soys, ek het vergeet om jou te vra. Daar is so 'n paar tuinfotootjies en pogings. Baie dankie vir almal. Toe ek nou vir Rassie daar agter kry, toe sê ek vir hom, so wat het jy nou gesê? Jy gaan al hierdie blomme hou tot volgende Sondag. So hy gaan hulle in sy huis of sy tuin ergens versorg. Nee, volgende Sondag vat ons dit weer van voor af. As jy het, bring dit en kom wys dit. Kom sit jou geloof neer. Kom sit jou pad neer. Kom sit jou hoop neer van die pad wat jy gestap het met jou sonneblomme en ons gaan dit weer celebrate. Ons wil na die tyd net graag 'n foto neem van die mooi sonneblomme en dan enige een wat hou van 'n sonneblomryker kom haal vir jou. Na diens. Vriende, ek wil vandag met ons gesels oor gebed. Nou, die sonneblom is vir my goeie skakel, die son wat draai, die sonneblom wat draai na die Here toe. As ons nie draai, as ons nie connect met die son nie, dan gaan ons nie blom nie. Dan gaan dit nie in ons lewe gebeur nie. Dan gaan daar nie groei wees nie. So, ek wil met ons praat oor gebed en as 'n mens dan nou oor gebed praat, is waarskynlik een van die beste gedeeltes wat ek kan lees is Matteus 6 en ek wil vir jou Matteus 6 vers 5 tot 9 lees. Hy sal daar op die skerm wees. En verder, wanneer julle bid, dis Jesus wat praat en dis asof Jesus dadelik bevestig, kyk, julle moet 'n dissipline hê van gebed, want hy sê wanneer julle bid. Jesus maak dit klaar vas met sy disippels. Hy sê, dan moet julle nie soos die skynheiliges wees nie. Julle hou daarvan om in die sinagoges en op die straathoeke te staan en te bid sodat die mense hulle kan sien. En dit verseker ek vir julle. Hulle het hulle beloning klaar weg. Want dan die kruks van alles waaroor ek preek volgens die volgende slide. Hy sê, maar jy, wanneer jy bid, gaan in jou binnekamer, sluit jou deur en bid jou Vader wat in die verborgene is en jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou in die openbaar vergeld. Wanneer jy bid, moet jy nie soos die heidene 'n stortvloed van woorde gebruik nie. Hulle verbeel hulle gebede sal verhoor word omdat hulle baie woorde gebruik. Moet dan nie soos hulle maak nie. Want julle Vader weet wat julle nodig het, nog voordat julle dit van hom vra. En toe sê Christus vir hulle, so moet julle dan bid.
Ek is gereed om die hele oggend daarna te luister. En ek weet wat het ook in jou hart gebeur. Het saam gesing, het saam gebid, dankie, dankie. Kan julle nie maar Duitsland kanselleer en net bly nie. Hulle gaan bietjie Duitsland toe bid vir haar en Ginter, haar man, hulle gaan bietjie soontoe. Weet jy wat maak my as prediker baie opgewonde, is as God sy woord in my hart in die week bevestig. Ek weet, dit is nou amper soos as jy nou golf gaan koop, al wat jy raak sien is golfs, nee, jy sien dit die hele tyd. En as die Here met my besig is oor 'n saak soos hierdie van gebed, en dit die hele tyd bevestig, dit word bevestig daar by die manne, 5:00 donderdagoggend, en dit word bevestig deur iemand wat my praat, dan maak dit my baie opgewonde, want dan weet ek, Christus wil vandag met ons klompie praat, almal wat opgedaag het, en almal wat gaan luister, so kom ons spits ons ore, en ons hoor wat die Here vir ons wil sê. So ek gaan oor gebed praat, en daar's dalk al baie keer in jou lewe met jou gesels oor gebed, en daar's baie goed wat jy weet, daar's dalk goedjies wat jou gaan opgewonde maak vandag oor gebed, maar daar's dalk 'n klomp goedjies wat jou ongemaklik gaan laat voel vandag, juis wanneer ek ook 'n bietjie gaan praat oor onbeantwoorde gebede, want miskien weet jy dit, of weet jy dit nie, dat God nie al ons gebede beantwoord. Natuurlik is my hartsbegeerte dat jy aangemoedig sal word en bemoedig sal word om meer te bid. Nou, ek weet nie van jou nie, maar dis vir my wonderlik om te weet dat my persoonlike tyd saam met God, kan ek om my hart deel. Die diepste geheime van my hart deel. Ek kan met hom dinge praat wat ek net met hom deel. En is tussen my en God. En hy hoor my. En hy luister na my gebed. Rassie het vanoggend, sonder dat hy weet, het hy nou 'n paar keer Jesaja aangehaal, en ek het gedink aan Jesaja wat geskryf het, hy sê, gras verdor en blomme verwelk. Hulle gaan letterlik verwelk, want daar is ook nou nie meer baie son vir die volgende paar dae. Maar God se woord bly vir ewig. Kom ons bid saam. Ons Vader, dankie vir die woord wat ewig bly. Dankie vir elke oomblik wat ons vanoggend kom saam sing, heilig is die Here. Mag U in U heilige goddelike teenwoordigheid, soos wat ons nou ervaar het, saam met die viool, mag U hier wees, mag U ons harte kom aanraak, en mag U woord lewend word op goeie grond, en mag ons almal na U toe draai in Christus. Amen. Vriende, as jy verlede Sondag hier was, of miskien aanlyn gekyk het, dan sal jy onthou, ons het iets gedoen wat ons nog nie voorheen gedoen het nie. Ons het 'n huwelik geselebreit van 40 jaar. En nou is nou mense wat 10 jaar, 20 jaar, 30 jaar, 40 jaar, en ek het gehoor tot 60 jaar getroud is in ons gemeente. Wat 'n wonderlike gedagte om die huwelik te kan vier, en net God al die eer te gee, want dis maar God se groot genade wat ons deurdra, en ons by mekaar hou. Nou, in kontras daarmee, net hierdie week, toe kontak 'n jong paartjie my, hulle is nie in ons gemeente nie, ek het hulle onlangs getrou, en hulle vra vir hulle papiere, en toe ek so 'n bietjie navraag doen, oor wat wil hulle met die papiere doen, toe sê hulle die huwelik werk nie uit nie, hulle is onlangs getrou, die hartseer nuus wat ek gekry het, dis die Here se genade, wat ons help, dat ons 'n huwelik in God se genade kan vier, saam. Nou kan jy so 'n bietjie verward raak vanoggend, jy is hierdie nou 'n huwelikspreek, of is dit nou 'n gebedspreek, en jy's heeltemal reg, ek bly het gevra, dis 'n gebedspreek. Maar 'n huwelik en gebed is eintlik so verskriklik naby aan mekaar, want in die eerste plek, ons is die bruid van Christus. Christus is die bruidegom. Paulus skryf daaroor in Efesiërs 5, hy sê, die man moet sy vrou lief hê, soos wat Christus die kerk lief het. Maar ons is maar baie soos Julia Roberts, onthou julle vir haar, Runaway Bride. Ons gaan soek dit op ander plekke, en ons raak weg. So as ek oor gebed praat, en ek praat oor die huwelik, dan is daar regtig soveel raakvlakke, en jy sal waarskynlik met my saamstem, soos dat ons verder gaan. Jy kan bykans enige persoon gaan vra, wat is die sukses van 'n goeie huwelik?
wat het julle by mekaar gehou vir al die jare? En dan sonder om te dink, sal die meeste dan nou eers vir jou sê, dit gaan oor kommunikasie. Ek het gehoop almal bilder dit uit. Maar okay, dit gaan oor kommunikasie, né? As ons met mekaar kan praat, beteken dit, ons gaan dit regkry. Respek en liefde is so groot. Sonja Goldberg het een keer vir my 'n boekie gegee en ek deel dit met so baie mense wat trou. Respek en kommunikasie, liefde, alles is belangrik. Maar sonder kommunikasie of sonder goeie kommunikasie gaan 'n huwelik nie werk nie. Jy kan nou jou stilstype probeer. Rita, jy mag niks sê vandag nie, maar jy kan partykeer 'n bietjie stil raak en kyk hoe lank gaan dit hou, maar ergens gaan die bom bars en dan is dit waarskynlik ook nou nie baie mooi of gemaklik nie. Dis eenvoudig. Is nie gevorderde wiskunde nie, of jy dit wil hoor en of jy dit wil glo of nie wil glo nie. As daar nie kommunikasie in 'n huwelik is nie, gaan dit nie werk. Dit kan nie werk. Ons moet met mekaar kan praat. 'n Verhouding, 'n huwelik gaan slegs werk as ons met mekaar praat. Enigeen wat my saamstem op 'n manier? Nou dink jy dan 'n verhouding met God kan werk sonder kommunikasie. Want gebed is niks anders as my kommunikasie met God. En daarom is dit nodig dat ek vandag so 'n bietjie in diepte met u gesels oor gebed en die verhouding met God, oor kommunikasie, want as jy dink dis lewensnoodsaaklik dat jy met God praat. So as jy gedink het, is dalk nie so belangrik nie en jy gaan dit maar so aan die gang hou soos wat jy dit het op die oomblik. Luister asseblief vandag mooi en maak jou hart oop dat die Heilige Gees met jou praat. Gebed en ons gesprek met God, dit aktiveer wat God in my lewe wil doen. Ek het 'n sinnetjie geskryf toe ek hom klaar geskryf het, toe dink ek, dis nou 'n goeie sin. Dis soos 'n aardse lisensie vir 'n hemelse intervensie. Kry mense so 'n woord, né? Ja. 'n Aardse lisensie, wat ek kan dit hier doen vir hemelse intervensie. So 'n bietjie snaaks Afrikaans, maar dit werk vir my. Nou as ons oor gebed praat, dan wonder ek nou maar waar sal ek begin? Want daar is so baie wat mense kan sê. Die eerste plek waarna toe ek gaan is ek was 'n tienerseun en ek het jong mense ook bymekaar gebring soos Rassie en ons het saam gebid en ergens in my gebedskamer wat ek ingerig het, daar in my ouers se pastorie, het ek 'n poster gehad en die poster was 2 Kronieke 7 vers 14. En jy gaan hom ken want jy het hom al baie gehoor, oom Angus het hom ook gereeld aangehaal. Hy sê, as my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my aangesig soek en hulle bekeer van hulle verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel antwoord hoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. Groot vers, 2 Kronieke 7 vers 14. Wat my opgeval het, en ek het dit daar vir jou ook duidelik gemaak, die as en die dan. Groot woorde, ons het daarmee groot geword. Jy gaan hom onthou, jou ouma of jou ma het dit gereeld gesê. As jy jou kos opeet, dan kan jy pudding kry. Net gou terug by die huwelik, ons gaan nie daaroor praat nie, maar daar's baie asse en danne in die huwelik ook. So wanneer, en dis wat my opgeval het, wat Christus, God self het hier gepraat met die volk. Hy sê, as my bruid bid, dan tree ek op. So wanneer ons met God praat, as ons bid, dan kom die Here en hy help en hy tree in en hy antwoord en hy luister. As ons bid, wanneer ons bid, God wag vir ons gebede. Hy wag vir ons gebede. As ons bid, dan gaan God hoor. Ek en Emma, vir die wat nie weet nie, ek het van die mooiste kleinkinders in die wêreld, maar een van hulle is Emma. Ek het nou nog 'n klomp en ek ontmoet die nuutste een hierdie week. Ek en Emma het hierdie ding wat ons miskien op 'n weeklikse basis doen, ons hou daarvan om mall toe te gaan. Ek hou nie baie van die mall nie, maar ek hou daarvan om saam met haar mall toe te gaan. Daar's 'n winkeltjie, sy naam is heel anders as wat ek dit noem, maar ek sê altyd vir haar, gaan ons bietjie Marcello's toe. Nou, Marcello's is vir my die plek wat frozen yoghurt verkoop, die English toffee weergawe. Dit maak my hart bly, om vir Emma te sien wanneer sy dit eet.
Maar weet jy wat maak my die meeste opgewonde? Ons stop altyd op een plek en ons het ons roetine en dan klim ons uit en dan moet oupa net so 'n bietjie terug staan. En dan gebeur daar iets by daai glasdeure daar onder by die mall. Jy gaan nader, niks gebeur nie. Nog 'n tree nader, niks gebeur nie. Nog 'n tree nader, niks gebeur nie. Volgende oomblik as jy trap en dis nou sy's voor en dit fascineer haar verskriklik en dit maak haar opgewonde sonder dat sy iets doen. Sy het net gestap. Gaan daai deure oop. Julle het dit al gesien. Dan hardloop jy Marcellus dan koop jy roomys. As sy daar voor staan en sy beweeg naby genoeg, as sy beweeg, dan gaan die deure oop. Het julle dit? Dit is baie maklik hierdie. Maar wag, ek gaan nou so 'n bietjie klink of jy gaan dink, hierdie goed was bietjie vreemd vanoggend, maar ek is opgewonde in my hart want die Here het my na 'n baie lekker plek toe gevat oor gebed en myself iets nuut gaan leer. So hulle is nou daar besig, ouma is ook gewoonlik daar en sy eet ook haar English toffee en dan gaan oupa badkamer toe. En dan is daar goed wat hierdie 60-jarige, 59-jarige brein geweldig fascineer. As ek by die badkamer kom, as jy soek na seep, jy hoef nie baie te doen nie, maak dit so. En dan drup dit. It's amazing. Dis soos 'n bonatuurlike wonderwerk. Die water, jy hoef nie eers iets te druk of te draai nie, jy maak so strome van water. En dan gebeur dit. En toe het ek gedink, nee, nou verloor ek dit heeltemal. Hierdie plek is amazing. Dis wonderlik wat hier gebeur. Gaan jy na daai plek waar die papierrol is, jy waai net vir hom. Dan kom hy. Jy maak dit so, dan gebeur dit. Nou ek weet, die badkamer is doeteenvoudig motion activated en dit is nie 'n bonatuurlike wonderwerk nie, maar ek hoop dit vat jou ergens na 'n plek toe die volgende keer as jy weer by die mall gaan en jy staan voor die deur waar jy ook al is en daai deur gaan oop en jy besef ek moet vorentoe stap dat hierdie gebeur. Ek moet my hand swaai dat dit inkom. God wag vir my en jou om te beweeg. As my volk oor wie ek my naam uitgeroep het, my aanroep, as jy bid, dan gaan die Here hoor. Ek en sy kan daar voor op daai paadjie sit en kyk hoe almal deurstap en kyk hoe die deur vir almal oopgaan. As ons nie opstaan nie, gaan hy nie vir ons oopgaan nie. Dis presies wat in jou gebedslewe gebeur. As jy begin beweeg saam met God, dan gaan die deure oop, dan gaan die strome van lewende water oor jou lewe vloei. Dan gaan God beweeg want hy wil. Hy wag vir my en jou. Dan gebeur bonatuurlike dinge. Vriende, ek weet in die gebed van 'n groep, as ek 2 of 3 saamstem oor 'n saak in my naam, dan gebeur dit. Ek weet, as ons manne bid oor 'n saak, dan gebeur dit. Ek weet as die vroue by mekaar kom en hulle bid vir iemand wat moet werk kry, dan kry hulle werk, want hulle roep God aan as 'n groep. Maar daar's iets wat gebeur wanneer ek in privaatheid alleen saam met God in verborgenheid hom gaan soek en my diepste hartsbegeerte, verlange, versoeke, drome met hom gaan deel, gebeur daar iets. En God kom en hy sê hy sal in die openbaar, in die publiek gaan nie almal sien hoe groot is ons God, want ek het hom gesoek daar in my binnekamer. As 'n gelowige, as 'n volgeling van Jesus Christus, moet daar sekere geestelike dissiplines in jou lewe wees, dit moet teenwoordig wees, anders te gaan daar nooit by jou groei wees. Anders te gaan jy nooit by Blom uitkom wat jou gesig gedraai is na God. Ons almal het iets geleer uit hierdie uit. Dan moet jy almal wat nou geplant het gesien, jy moet nou mooi grond hê en jy moet mooi nat maak, jy moet mooi na hulle kyk dat die slakke weg is en al goed. Daar's werk wat jy die hele tyd moet doen, maar ons geestelike dissiplines is so belangrik. Ek en jy moet tyd saam met die Here spandeer. Ons moet tyd in die woord van God spandeer. Ek en jy, dis nodig dat ons byeenkomste soos hierdie bywoon. En nie net bywoon nie, dat ons dien. Dis nodig dat ons ander mense dien en 'n verskillende impak maak. Jesus het ons daartoe geroep, daardie dissiplines moet in ons hart en ons lewe wees. Ons lof en aanbidding, soos julle vanoggend gesing het, dit moet daar wees. Jy gaan heeltemal verlep as jy nie daardie tyd saam met die Here het nie. Maar hier is 'n groot ding wat ek raak gelees het en weer hierdie week besef het. Hierdie verborge alleen tyd in gebed saam met God is anders as enige van die ander dissiplines.
Want hier is geen erkenning. Iemand wat my, as ek nou in my binnekamer gaan, my deur sluit en met die Here praat, daar's nie erkenning of ander mense se validation of goedkeuring nie. Dis jy en God. Dis jou tyd saam met God. Kan ek gou 'n bietjie teologie by tegnologie bring? Net ek het dit beter verstaan in my eie hart toe ek dit so doen. Is hier enige iemand in die gemeente wat op Facebook is? Okay, Instagram, hulle is die gevorderdes en dan al die ander plekkies waar jy is. En dis nie sonde nie, so daai wat nou hulle hande opgesteek het, hoef nie te bely en uit te kniel nie. Natuurlik, dit vat 'n bietjie tyd van jou en ek is gereeld daarop. En ek glo nie ek gaan jou vanoggend verras nie. Almal weet dit waarskynlik. Onthou nou ek is 'n getroue ondersteuner. As jy dink jy plaas die fotootjies vir die plesier van ander mense, dan is jy eintlik verkeerd. Want dis, en onthou nou ek praat myself, dis baie meer vir die goedkeuring, vir die erkenning, vir die validation, ek het 'n paar Engelse woorde, van die ander. Rita sal gereeld vir my kom, daai is nou weer 'n bietjie te veel hoor, haal af. Sê ek maak doen dit met 'n goeie hart, ek wil vir die genot van ander mense. Maar dis maar wat, wie is daai ou Mark Zuckerberg? Hy het dit geweet. Toe gaan sit hy 'n like knoppie daar. En 'n share en 'n comment. En nou wat nou great is, iemand kan nou al my goedjies like. En as hulle dit so baie like, kan hulle share ook en dan kan hulle comment. Jigo, jy die mooiste kleinkinders in die hele wêreld. Yes. Hy het dit gesien. Of Adele, wow, wat 'n aandete het julle gehad. Dis amazing. En baie keer van dit wat ons nou daar sit, dis nou maar net sommer so 'n bietjie. Ons sit dit daar en ons hoop ons kry reaksie. En die reaksie maak ons baie opgewonde en baie bly. Hou asseblief om my goedjies te like en te share en te subscribe. Maar nou hier's die probleem. Of nie die probleem. Ons verborge gebede, alleen, tyd saam met God, het geen mense applous. So, dis miskien ook om party mense 'n bietjie terughou. Maar jy kry eintlik die beste van hierdie lewe in 'n alleen tyd saam met God. Het jy daai oomblik gevoel, net toe Sherine hulle begin, ek wil onmiddellik net alleen by my Vader wees. Want ek kry iets van sy teenwoordigheid, van sy liefde, van sy nabyheid, en ek kan nie daarsonder. As jy bid, dan gaan deur. As ek besef, Here, dis net ek en U alleen, tyd saam met U, ek deel my hart, die diepste geheime van my hart, ek kan met U uitpraat, ek kan alles deel, ek is alleen saam met God, dan hoor hy. In verborgenheid saam met God, en enige persoon wat alleen tyd saam met God deurbring, jy kan hulle sien, die manier hoe hulle praat, die manier hoe hulle mense hanteer, die blydskap en die vreugde wat in hulle harte is, die vrede wat in hulle harte is, en daar's nie vrees nie, want iemand wat die heeltyd, alleen tyd, saam met God deurbring, jy gaan nie by hulle net negatiewe gesprekke hoor, of van vrees hoor, of van moedeloos uit mekaar val nie, kom terug by die bron, kom by God uit, God is liefde, het was so mooi. Matteus 12 vers 34 is dit Jesus self wat sê, want uit die oorvloed van ons hart praat ons mond. So as ek tyd by die bron spandeer, as ek tyd by, nie daai kerk nie, by Christus, as ek tyd by Christus spandeer, by God my bron, dan versterk hy my, dan gee hy vir my hoop en ek het moed om uit te stap. Nou, dis hier in Matteus 6, waaroor Jesus 'n gesprek gaan met die Fariseërs. En hy sê vir sy disippels, moenie soos hulle wees nie, hulle soek like en subscribe en comments, hulle staan in die openbaar en hulle het hulle loon weg, want hulle gebruik groot woordjies en hulle wil die mense impress, maar dis nie wat ek van julle vra nie, wat ek van julle vra, wat daar gebeur is vir hulle, niks met God te doen nie, dis hulle vertoon, maar wat ek van jou vra is, kom alleen en praat saam met die Vader, wees by die Vader alleen, want dis sy belofte, gaan vind daar die plek wat jy alleen kan sit met God, in verborgenheid met hom jou hart kan deel.
Nou, waarom sê Jesus dit vir sy disippels? Dat hulle alleen moet kom wanneer hulle bid. In die eerste plek, Christus het nooit enige opdrag uitgedeel as hy dit nie self gemodelleer het. Kom ek gee net vir jou 'n paar voorbeelde. Christus het gesê, gaan wees lief vir ander, soos wat ek vir hulle lief was, of is. Christus het dit gemodelleer. Hy het gesê, gaan vergewe ander. Onthou jy wat het Christus aan die kruis gesê, Vader vergeef hulle, dat hulle weet, Christus het self vergewe. En dan die beste nuus van alles, hy het my en jou vergewe. Hy het my vergewe vir al die dom dinge wat ek gedoen het. As Christus sê, gaan dien ander mense, het hy vir ons die voorbeeld gewys hoe hy mense dien. Nou waarom nooi Christus ons om alleen eenkant saam met hom te bid, met die Vader te praat? Want Christus het dit self gedoen. Dis lekker, né, die reën. Die reën stort neer. Net kyk hoeveel nog wakker is. Christus het self alleen tyd met die Vader spandeer. Gaan lees die evangelies. Hy het eenkant gegaan om by die Vader te wees. Hy het in Getsemane as hy alleen gewees. Hy het alleen tyd met God gevind, altyd, weg van die mense af. Jesus Christus, die Seun van God die Vader, vind dit belangrik genoeg om eenkant tyd te vind om met sy Vader te praat. Hoeveel te meer sal ons dit nie doen nie. Dan kom Christus ook, en jy sal dit gereeld ook kan lees in die evangelies, het hy vroegoggend, nog voor die son op is, het Christus gaan bid en met die Vader gepraat. Hier is nog een van my sinne wat ek gedink het is 'n treffer. Die son van geregtigheid was op, lank voor die son op was. Dis mooi, né? Is eintlik nog beter in Engels. The sun was up before the sun was up. Om wat te doen, tyd saam met sy Vader te spandeer. Christus, die Seun van God, maak tyd saam met God. Hy bring tyd deur saam met sy Vader. En dan, dit is net daar, dis openbloot, na al die alleentyd wat Christus saam met die Vader gespandeer het, gaan hy uit, en waar Jesus beweeg, gaan lees dit in die evangelie, het dooies het hy opgewek, dowes het gehoor, krepeles het hy aangeraak en het hulle geloop, blindes kon weer sien, die wat doof was, het Jesus aangeraak, want, en die antwoord is eintlik eenvoudig, Christus het tyd alleen saam met die Vader spandeer. Wat baie interessant is, jy kan maar gaan soek, daar's nie een plek in die woord wat die disippels vir die Here vra, hy moet hulle tog leer hoe om hierdie wonderwerke te doen. Daar was gesprekke daaroor, oor hulle geloof en ongeloof. Maar hier's die enigste plek waar die disippels kom en hulle vra Jesus, saam met wie hulle gewandel het, hulle vra hom, meester, leer ons om te bid. En dan kom die groot openbaring. En dalk is dit nie 'n openbaring nie, maar dalk vanoggend is dit vir jou dalk eener. Soveel krag, soveel wat in die openbaar gebeur, oor wat Christus in die verborgenheid alleen tyd saam met die Vader spandeer het. En ek dink ons het dit so 'n bietjie verkeerd om. Ons dink 'n paar sekondes en 'n paar minute saam met die Vader, nou gaan ek uit. Nou gaan ek hierdie wêreld aandurf en die deure gaan oopgaan en die water gaan loop en die wonderwerke gaan gebeur. Christus sê nee, dis andersom, spandeer tyd saam met my. Jesus wys die beginsel dat 'n openbare manifestasie van God se krag kom met al die verborgenheid wat ek alleen saam met God het. Miskien daardie iets op jou hart wat jy so intens hoop dat God sal antwoord, dat hy jou sal raak sien, dat hy sal hoor. Gaan daaroor, bloot daaroor, oor hoeveel tyd spandeer ek alleen saam met God. Om dit met hom te deel. Om dit vir hom te vertel. En dan kom God se belofte. Hy sê, ek sal jou openlik seën en beloon. As jy daardie verborgenheid verstaan, wanneer jy bid, gaan in jou binnekamer, sluit jou deur en bid jou Vader wat in die verborgene is, en jou Vader wat in die verborgene sien, sal jou
in die openbaar vergelde. Jou krag, jou hoop, jou moed, jou uithou vermoë, jou geloof, jou deurdruk, jou waagmoed, jou vertroue, jou vrede, noem al hierdie mooi dinge wat jy nodig het om te wees in jou lewe, is so diep geconnect met die tyd wat jy alleen saam met God spandeer. Hoor jy my? Dit is so diep. Ek het iets weer raak gelees en weer geleer hierdie week, wat my op hierdie ouderdom net weer so tussen die oë getref het, wat ek nie besef het. En dit het so baie dinge vir my kom verander hierdie week. Hoor gou hier. Ek het vir u gesê, dat Jesus als gemodelleer het, wat hy vir ons sê. So ek het vir u gesê, dat Jesus ook in privaatheid gaan bid het, met sy eie Vader gepraat het. Kan jy vir ons Hebreërs 5 vers 7 opsit? En ek wil nou weer 'n Engelse woord gebruik wat sê, mind-blowing as jy dit nog nie raak gelees het. So gedurende sy aardse lewe, het hy aan God, wat hom uit die dood kon red, gebede en smekinge geoffer, met harde geroep en met traan. Ons praat van Jesus. Met harde geroep en met trane het Jesus aan God die Vader gebede geoffer. En dan tref daai in my ook geweldig. En sy gebede is verhoor vanweer sy eerbiedige onderworpenheid aan God. Hou hom net daar vir 'n paar sekondes. Christus, wat op aarde was, het gebid, maar gesmeek, geroep, en hy het in eerbied voor sy Vader gekom, en dis een van die redes waarom God sy gebede beantwoord. Nou, dit het my kop so 'n bietjie laat dink, so as Christus so gebid het, hoe moet my gebede lyk, hoe moet dit klink, hoe moet dit wees, wanneer ek met die allerhoogste God en skepper van die hemel en aarde, as ek met hom praat. How big is God? How big and wide his vast domain. To begin to tell, or even try to tell, these lips can only try. He's big enough to rule the mighty universe, yet small enough to dwell within my heart. Ek het sommer net weer stil geword om te dink aan die grootheid van God. God wat Christus uit die dood opgewek het, wat dieselfde Gees in my lewe kom sit het, in jou lewe kom plaas het. Ek en jy die voorreg om met hom te praat, voor sy aangesig te kom. Sjoe, nie ek, en ek glo nie ons besef, hierdie kosbare waarde, hierdie kosbare skat wat God vir ons gegee het, om met hom te kan praat. Jo, daar was ietsie wat my gevang het. Ek het amper vanoggend vir Lindy kom interrupt, maar julle het dit so mooi gedoen. In Jesaja kom God self en hy gee vir Jesaja 'n visioen. En ons praat oor Christus wat in alle waardigheid voor God gekom het om met hom te praat. En Jesaja kry hierdie visioen en God vertel daarvan van een engel. Hoor gee die storie. Een engel in die hemel wat sy vlerke skud en roep, heilig, heilig is die Here. Gaan lees dit gerus, Jesaja 6. En die hele aarde skud. En dan gaan hy verder en sê, maar eintlik is daar 10.000 maal 10.000 engele, 100 miljoen engele, en ek weet dis nie 'n wiskundige getal nie, want dis ontelbaar, engele wat voor die troon van God sit, wat sê, heilig, heilig is die Here. Vanoggend toe ons sing, Holy is the Lord God Almighty, toe dink ek, Here, ons poging is daar, hoor dit tog, ontvang die lof van ons harte, want U is heilig, U is groot, maar besef ons ooit, hoe groot en wonderlik hierdie God is, by wie ons 'n voorreg het om voor hom te kniel. Hy nooi ons.
Hy leer ons, kom praat met my. Een engel skud die fondamente van hierdie aarde. Is jy nog saam met my? Want ek wil baie graag nou amen sê, maar nou die Here swaar op my hart gedruk hierdie laaste gedeelte. En dis die moeilike gedeelte. So ek wil graag vandag my boodskap afsluit met 'n paar baie ongemaklike vrae. Mense het dit oor gebed en dis maar altyd deel van ons gesprek. Gebed is baie eenvoudig. Dis om met God te praat, dis kommunikasie. Maar ons moet besef, hy's 'n heilige God. Wanneer ek dan eenkant saam met hom kom, moet ek die oomblik nie mis nie. Ek moet elke dag met God praat, ek moet elke oomblik bid, altyd deur. Maar soveel in my hart, soveel in my lewe gebeur, as ek tyd saam met God spandeer alleen. Maar miskien wonder iemand, wel my gebede word net nie beantwoord nie. Kom ek noem gou 'n paar goed, paar baie ongemaklike goed. Miskien sê jy in die eerste plek, wel ek vergeet so nou en dan bietjie om te bid. Ek wil gou terugkom by die huwelik. Dit sal geweldig weird wees as jy huis toe kom en vergeet om met jou man te praat of vergeet om met jou vrou te praat. Dis nie eers, dit maak nie 'n sin nie. Of vergeet om met iemand te praat vir wie jy lief is. Maak nie sin nie. So ek kan nie dink dat jy vergeet om met Christus te praat nie. 'n Huwelik sal 'n hartseer dag wees as die man en die vrou besluit om nie meer met mekaar te praat. My tweede punt is, en meeste mense het hierdie uitdaging en het hierdie probleem. My probleem is maar eintlik tyd, né? Ek het nie tyd nie, jy weet nie hoe lyk my program nie. Ek moet so laat en so laat ry. Ek kan nie tyd maak om alleen saam met God te praat nie. Dis 'n bietjie moeilik. Kom ek vat jou net gou weer huwelik toe. As jy nie tyd gaan maak vir jou man of jou vrou in 'n huwelik nie, dis die beste voorbeeld wat ek kan gee. Daar's groot rooi ligte. As jy by die dag kom wat jy sê, wel ons het nie meer tyd vir mekaar. En daar's 'n baie belangrike een. Ons het op Goeie Vrydag oor hom gesels. Onthou, God eerste bo alles in my lewe. As ek sê wel, daar's net ander goeders wat vir my belangriker is en ek wys dit deur my optrede. Christus self het gesê, as jy nie genoeg tyd het vir my nie, vir my eerste te stel, die belangrikste stel in jou hele lewe, dan is jy nie werd om my disipel genoem te word. Christus het dit self gesê. Kan ek nog 'n skrif gee? En ek kom nog by die moeilikes, hierdie is nou net gemaklik. Jakobus 1 vers 6 tot 8, so is hy ook daar. Hy sê, maar 'n mens moet gelowig bid, nie twyfel nie. Ons almal sukkel maar met die twyfel, want iemand wat twyfel is soos 'n brander in die see, wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedryf word, soos 'n mens wat altyd aan die twyfel is en onbestendig is in al sy doen en late, en dan slaan dit my weer tussen die oë. Moenie dink dat hy of sy iets van die Here sal ontvang. Onbestendig, sonder 'n anker, sonder rigting, sonder 'n besluit oor God, sonder 'n keuse vir God, sonder toewyding vir God, onbestendig. Die woord van God sê, moenie dink dat jou gebede beantwoord gaan word. Jakobus 1 vers 6. Jy nog saam met my? Amper klaar. Hierdie een is baie rof, en die vrouens moet nou nie te hard amen sê nie. Hierdie een is nou eintlik vir die manne. Manne, 1 Petrus 3 vers 7. Party daar wens ek hierdie was nie in die Bybel nie, maar dit staan daar. Net so moet julle, manne, verstandig met hulle saamlewe en aan die vroulike geslag as die swakkere eer bewys, omdat julle ook mede-erfgename is van die genade van die lewe. Daar is die stukkie nou weer tussen die oë. Sodat julle gebede nie verhinder mag word. So manne, jou gebed
kan verhinder word, skryf Petrus. Dit beteken, hy gaan nie deurgaan. Jou gebed kan verhinder word. Leef jy verstandig met jou vrou saam, eer jy haar? Sy is 'n mede-erfgenaam van die lewe wat God gegee het. So dink net so daaraan. Hoe jy jou vrou behandel. Hierdie is baie groot. En ek preek al 2 weke vir myself hier, terwyl ek voorberei. Hoe jy jou vrou behandel, het 'n effek hoe God luister na jou gebed. Hoe jy jou vrou behandel. En dit bepaal of jou gebed verhinder gaan word of nie. Nou, dis baie groot, maar die Bybel sê so. So as hier, en hier is waarskynlik, as hier, kom ons glo hier, is nie, ons hoop hier is nie, maar as hier 'n man is wat ontrou is teenoor sy vrou, en dan kan ek nou maar vir jou seriously sê, ek weet nie waarom jy bid nie. Behalwe as dit nou vir vergifnis of restituisie is. Anders weet ek nie waarom mors jy jou tyd nie. Miskien sê jy dankie tog, ek is nie ontrou teenoor my vrou nie, maar hoe behandel jy jou vrou as mede-erfgenaam van God se koninkryk, van sy genade? Hoe behandel jy haar? Petrus sê, en hy verwys dan na die vroue as die swakkere geslag, en moet nou vir geen oomblik dink dat hy met belediging na hulle verwys nie. Debbie, jy gaan van hierdie sinnetjie hou. Dis baie meer 'n vergelyking tussen 'n tapperbakkie en 'n kristalglas. Die manne, ons is nou die tapperbakkies. Die kristalglas moet versorg word, hy moet baie mooi vasgehou word, hy moet gecherish word, hy moet beskerm word, hy moet pas op, anders gaan hy breek. As jy nie so gaan hanteer nie, dan kan jou gebede verhinder word. Laaste 2, Jakobus 4 vers 3. Julle bid en julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid, om dit in julle welliste deur te bring. En ek weet, op 'n manier het ons so groot geword, ek is op my knieë onmiddellik om vir die Here te vra die goedjies wat ek wil hê. En onthou, God ondersoek altyd ons harte. Iets kan vandag vir jou hart klink, onthou, God is so lief vir ons. Hy ondersoek ons harte, hy weet, as ek kom, waarom kom ek, wat het ek nodig? Maar alles gaan uiteindelik oor God se koninkryk en my lewe wat hom verheerlik en alles wat ek het, wat hom verheerlik en alles wat ek doen, wat hom verheerlik. En as ek daarvoor op my knieë voor God gaan, wat die skepper is van hemel en aarde, en as die engele saam heilig roep en die fondamente van hierdie aarde skud, en ek weet, ek praat met God, sien hy my hart raak. En dan vra ek anders, en dan begeer ek anders, en dan soek ek anders, dan bid ek anders. Psalm 139, een van my gunsteling psalms. Maar die 23ste vers sê, en u ken dit waarskynlik, deurgrond my, o God. Kan die viool en die klavier asseblief kom, en die res. Deurgrond my, o God. Ken my hart. Eindelik is dit 'n gebed wat roep, Here, kyk, daar waar ek nie eens weet nie. Daar waar ek sukkel, en ek weet nie eens hoekom ek sukkel nie. Ken my hart, toets my, en ken my gedagtes. Kyk of daar by my 'n weg is van smart. Here, miskien doen ek dinge onwete net stupid of verkeerd. Help my, leer my. En lei my op die ewige weg. Vader, nie net dat ek dit ken nie, maar dat ek dit leef. Vriende, God wil bonatuurlik, wonderlike hemelse intervensie vir jou aardse versoeke. Hy wil intree. As jy bid, dan sal hy. As jy die geheim ontdek van in die verborgenheid, jou hart na God te bring, kom hy in die openbaar en hy wys sy heerlikheid. Ek voel
Ons het 'n oomblik nodig om net weer met God te connect. Hulle gaan daai selfde stukkie vir my net weer doen en daarna gaan ons heerlik saam sing. Kom ons vat net 'n oomblik weer saam met Shireen en Lindy. Dankie. Hemelse Vader, ons besef dat U heilig is, dat U God is. En Here, dat elke asemteug, hierdie ook wat ek nou doen, dat U asem in my longe sit, is genade. Ek kan vandag ophou, kan vanaand ophou, kan môre ophou, vir enigeen van ons. Ons het U so nodig. En ons wil graag in ons gemeente ook, Here, waar ons sien dat al die groei en die groeikrag en die heerlikheid kom van U af. Wil ons submit, wil ons onderdanig, wil ons inkom in verborgenheid voor 'n wonderlike groot God. En wil ons kom put uit die bron van ewige heerlikheid, van liefde self. Is ons gebed in Jesus naam. En ek dank U daarvoor. Amen. Vriende, baie dankie. Dankie. Het jy was die klavier weer bietjie af? O, hy's nog steeds 'n bietjie af. Jy het mooi gedoen. Ek wil graag hê ons moet vanoggend sluit met 'n seën lied. Ons het hom lanklaas gesing en blus mos almal lief vir mekaar, né? Right? So wat jy kan doen is miskien net so 'n bietjie in die sang draai net na iemand langs jou toe. As jy alleen sit, is fyn. Sit jou hand dalk op iemand se skouer voor jou. Kom ons sing hierdie seënlied vir mekaar, want ons is almal saam op dieselfde reis. Ons almal wil die bonatuurlike van God ontdek. Ons almal wil hê die deure moet oopgaan. Ons moet uiteindelik by Marcellus uitkom en ons Rome skryf, maar ek wil daar wees. Ek wil die heerlikheid van God in my lewe smaak. Ons is saam. So kom ons staan en dan sing ons hierdie seënlied saam. Hemelwaar jou, skyn sy aansig oor jou. Wag net vir my bietjie asseblief. Sorry. Ons het nie woorde nie. O, hier's jy. Lindy, ons gaan nou weer. Vriende, as jy nie ingeplak is nie, gaan dit nie werk nie. Dankie vir die demonstrasie, Here. OK, daar's hy. Dankie. Here sien jou, hemelwaar jou, skyn sy aansig oor jou, mag hy genade bewys, die Here draai sy gesig na jou, mag hy jou vrede gee. Die Here sien jou, hemelwaar jou, skyn sy aansig oor jou, mag hy genade bewys, die Here draai sy gesig na jou, mag hy jou vrede gee.
in 1000 generasies, jou familie, en jou kinders, en al kinders, en al kinders, mag sy vrede jou vooruitgaan, agter jou staan, en langs jou staan, dit omring jou, hy is met jou, in die oggend, in die ander, in jou doen het, in jou late, in jou hartseer, in jou vreugde, hy is vir jou, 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 hy is vir jou. Mag hy jou vrede gee. Ons God en Hemelse Vader, hy gaan saam met jou. Hy dra jou en hy het jou innig lief. En hy wil so graag hê dat jy tyd met hom spandeer. Gaan in die vrede en die liefde van ons Koning Jesus. Amen. Dankie.